Goedemorgen broers en zusters, baie hartelijk welkom. Mag dit voor ons allemaal, die wat hier teenwoordig is en die wat inskakel, een geseënde belevenis wees. Ons toetrede lied is gesang 179. Ons sing vers 1, 2 en 3, gesang 179. Jesus het gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Geliefdes genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God ons Vader, van Jesus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Ons lofsang is gesang 198, ons sing ook daarvan vers 1, 2 en 3. Thank you.
Volgens Matteus Markus 12 van vers 28 het Jezus bij geleentheid oor die wet so gesê, een van die skrifgeleerdes wat hulle hoor redeneer het, het nader gestaan en toe hy sien dat Jezus hulle een goeie antwoord gegee, toe vraag hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? En Jezus antwoord hom, die eerste is, luister Israël, die Heere ons God is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Prachtig meneer, sê die skrifgeleerde vir hom, dit is waar wat hy gesê het. Die Heere is die enigste God, en daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart en met jou hele denken en met al jou kracht en om jou naaste lief te hê soos jouself, is van meer belang as al die brandoffers en ander diereoffers. Nou broer en sister, wanneer ons die wet van die Heere so hoor, dan kan ons eindelijk maar net sê, hy genadige God, ons bely dat ons teen u in gedachte, woord en daad gesondig het. Ons het gesondig deur wat ons gedoen het en ook deur dit wat ons nagelaat het om te doen. Ons het u nie met ons hele hart lief gehad nie. Ons het nie ons naaste soos ons self lief gehad nie. Ons is innig jammer en ons bely dit nederig voor u. In die naam van u Seun Jesus Christus wees ons genadig en vergewe ons, sodat ons die teenwoordigheid kan geniet. Leer ons asseblief hoe om so te leef dat ons die naam verheerlik. Ons kan vanmorgen opnuut verkondig, my broer en sister, dat Jezus Christus volkome vir al ons skuld en sonde betaal het en dat hy vir ons die lewe deur sy dood verwerf het. Kom ons sing nou gesang 214. Al drie verse. Ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van hemel en aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Heer Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore, hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore nie gemaakt nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het terwille van ons, mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword en onder Pontius Pilatus is hy gekruisig. Hy het gelei en is begrawe.
Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan en hy het na die hemel opgevaar. Hy sit aan die rechterhand van die Vader en hy sal met heerlijkheid terugkom om die levendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees wat Here is en levend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een heilige algemene apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Nou dat ons geloof bely het, kom ons bevestig opnuut ons liefde vir God en ons geloof in God met die sing van Gesang 191, die derde vers. Skriflesing vanmôre, broers en susters, gaan kom uit die boek Daniël. Ons gaan lees uit Daniël 9 verse 1 tot 19, gedeeltes uit daardie Bybelboek Daniël hoofstuk 9, maar dit gaan ons later doen gedurende die prediking. Kom ons bid nou weer saam. Troue ewige God en hemelse Vader, vanmôre is ons soos talle ander kere baie, baie diep dankbaar dat ons nie vir u dinge hoef te probeer sê asof u dit nie weet nie. U weet, o Here, as ons bid, weet ons nie altyd reg wat en hoe om te bid nie. Ons wil u loof, ons wil u prys, ons wil u naam groot maak, maar ons woorde skiet so ver te kort. Ons kan maar net sê, o ontzagwekkende, almachtige, ewige, liefdevolle, vergewende hemelse Vader, ons loof u, ons aanbid u. U ken ook ons harte. U weet hoe maklik ons bang word en hoe maklik ons hoop verloor en hoe maklik ons seer kry en hoe maklik ons verbitterd raak en hoe maklik ons die spoor byste raak. U weet, o Heere, elke afdraaipaadjie ken ons en ons vat daardie afdraaipaadjie so maklik. U weet ook, as ons voor u ons skuld en sonde bely het, ons nie eers naast en by 'n begrip van hoe groot ons tekortkominge en ons sonde is nie. En toch, en dit glo ons met ons hele hart, bly u genadig, geduldig, lief vir ons, met al ons gebreke. In hierdie tyd bid ons saam met so baie mense vir geliefdes. Geliefdes wat in prosesse van herstel is, wat ernstig siek is. Dankie Here vir beterskap. Dankie alles dit klein treetjies dat ons duidelik kan sien die almagtige God werk en is lief vir ons en hou ons in stand. Ons bid vir die verpleegpersoneel, vir elke dokter, die geweldige eis wat daar aan menswees gestel word in hierdie tyd, vir elke verpleegster, suster,
administratieve personeel vir hulle almal, ons bid vir ons nooddienste, ons bid vir mense wat moet sorg dat die begrafnisse plaasvind, ons bid vir die families wat geliefdes verloor het, vir vertroosting en, ach Heere, weer is ons dankbaar dat ons nie nou vir u ding hoef te sê asof u dit nie weet nie, u ken die gebrokenheid en die hartseer beter as wat ons het self ken. Ons bid ook vir ons land en vir ons wereld. So dikwels weet ons nie verder nie. So dikwels voel ons, ons het geen hoop nie. Ons sien geen uitkomst nie. Wees ons genadig en dan dank ons u vir die vergifnis van sonde, dat die boodskap van liefde en vergeving oor en oor verkondig word. Dankie Heere vir waar dit geglo word. Seën ook vir ons wat vanmôre hier by mekaar is en ook aan mekaar verbind is via die internet, gee dat hierdie boodskap wat ons vanmôre met mekaar oordink, ook sal strek alleen maar tot eer en verheerliking van u naam. Ons bid dit in Jesus' naam, uit genade alleen. Amen. Die thema vanmôre vir ons oordenking na aanleiding van Daniël 9 is, wanneer het vir jou voel jou knie knak, dan is het tyd om te kniel. Nou, liewe broer en suster, baie mense, en mag ek verkeerd wees, maar baie mense, so lyk dit my, het in hierdie tyd moed en hoop verloor en baie staan op die punt om moed en hoop te verloor. Iemand vertel vir my, die dag na die gewelddadige onluste en die verskriklike verwoesting wat ek glo allemaal van ons oor die televisie aanskou het, toe praat hy met 'n moedelose vriend en hy sê vir sy vriend, ons moet net glo dat dinge wel beter sal gaan. En hy sê, ons moet God vra om ons te help. En die vriend antwoord, dit sal nie help nie. God het Suid-Afrika lank al verlaat. En toe wonder ek, hoeveel mense voel dalk al so? Hoeveel mense is daar wat dalk al voel, dit help nie om te bid nie, want God het Suid-Afrika lang al verlaat. Nou, u weet en ek weet, dis natuurlik die grootste leuen wat daar kan wees. God is daar en hy sal altyd daar wees en daarom bid gelowig is. Vooral in tye soos die wat ons nou beleef, ja, bid is wat gelowig is doen. Dis wat hulle doen wanneer daar nood is, hulle bid. As gelowiges mekaar ondersteun, wanneer hulle trauma ervaar, dan sê hulle vir mekaar, ek bid vir jou. Wanneer daar siekte is, is hulle dankbaar as iemand kom en vir hulle bid. En so is dit. Gebed is 'n onmisbare deel van gelowiges se lewe. En ek sê weer, God het Suid-Afrika nie verlaat nie en hy sal ook nie, nooit nie. Lees saam met my hierdie aanhaling. As die lewe jou plat slaan en dit sal, staan op. En as het jou weer op jou knie dwing en dit sal, bly daar. Dis die beste posisie om te bid. En ek hoef het nie vir jou uit te spel nie, my liewe broer en suster. Ek glo meer mense as waarvan ons bewus is, ervaar dit in hierdie tyd, jy word oor en oor plat geslaan. Die lewe slaan jou plat. Die pandemie slaan jou plat. Die onrus oor die politieke situasie slaan jou plat. En as 'n mens dink, nou is ek okay, dan tref die volgende golf jou en jy is maar weer op jou knieë. En dis dan, dat jy niks anders kan doen nie. Jy kan net bid.
En baie mense het waarschijnlijk ook al voor u gesê, my hande voel so afgekap as dinge gaan soos dit nou gaan. Dit is soos een refrein wat een mens oor en oor hoor, amper een moedeloze versugting, ek wens so, daar was iets wat ek vir jou kon doen, en ek het al so baie in my leven so gevoel. Daar was so baie geleenthede in my leven, wat ek gewens het, is daar maar net iets, wat ek kon doen, om die situasie te verbeter. Ek voel so machteloos. Maar hoor mooi, daar is iets wat jy kan doen. En nie net kan doen nie, maar moet doen, onophoudelik, aanhoudend. En nie net ek nie of jy nie, ons allemaal. En as ek het so kon regkry, die hele land, elke gelovige gesin, behalwe om te probeer gezond bly en al die pandemieprotokolle na te kom, soos om jou te laat vaccineer en om jou masker te dra en om die rechte afstand te handhaaf en te saniteer en al die dinge wat ons moet doen en om waar ons kan ook nog kos en kleren en vervoer en al die goede skenk waarmee ons kan probeer om die nood te verlig waar mense alles verloor het. Behalwe dit alles moet ons bid. Vooral bid. En ek waag dit vanmorgen om te sê, gebed is wat ons land en ons wereld op hierdie stadium die nodigste van alles het. En ek het ook hier gaan kyk na die gebede wat ons in die Bybel vind, en daar is, en u weet het self, baie gebede van gelowiges. Daar is krachtige gebede in die Bybel opgeteken. Daar is die Ons Vader gebed, daar is Paulus' gebede, daar is die gebed van Jabes, daar is talle ander gebede. Maar daar is een gebed wat my vooral geraak het, en dis een van Daniëlse gebede. En ek wil nou saam met u vanmorgen vraag, kom ons leer by Daniël hoe ons moet bid en wat ons moet bid in die tyd soos hierdie. Nou Daniëlse lewe, soos die Bybel dit vir ons vertel, was ook mos nou nie altyd eindmaklik nie waar nie. Slegte dinge het golf na golf ook oor hom gespeel. Ag, u ken die hele Daniël verhaal van die vier oënte en die goed wat met Daniël gebeur het. Maar God het hom elke keer weer laat opstaan. Ek glo, u ken die verhale uit die boek Daniël, ag, van kleins af. En u sal mos nou weet, en is opvallend, elke keer as Daniël nou nie meer geweet het hoe nou verder nie, dan hy gaan bid. En Daniël was 'n getroue gebidder in elk geval. In Daniël 6 vers 11 lees ons toe, Daniël hoor dat koning Darius daarie dekreet uitgevaardig het. U sal onthou, dis daarie dekreet dat die mense daar in Babylonie vir 30 dae lang net vir koning Darius as God, en ek spel het met 'n klein lettertjie, dat hulle vir 30 dae net vir Darius as God moes aanbid. En as hulle dit nie doen nie, toe was die dekreet, dan moes hulle in die leeuwkuil gegooi word. En in vers 12 van Daniël 6 lees ons dan, toe Daniël hoor die dekreet is uitgevaardig het, en na sy huis toe gegaan, en sy dakkamer, sy venster het na Jerusalemse kant toe gekyk, en so sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel, om te prys, te aanbid en te dank. En nou ken jy die geskiedenis, hoe dat Danielse vyande daar in die koninkryk om by die koning gaan verklaar het, en hoe dat Daniël in die leeuwkuil gegooi is, en hoe dat God hom daar beskerm en bewaar het. En so weet ons, Daniël het soos baie van ons elke dag
getrouw gebid. Maar in Daniël 9, vers 4 tot 19, waaruit ons weldra gedeeltes gaan lees, is daar die besondere gebed van Daniël opgeteken. Nou, daar is een paar dingen in daar die gebed wat ik graag onder die aandacht wil brengen, want dit is een paar dingen wat sy gebed anders maak. Ik wil amper sê anders als die andere gebede wat de mensen in die Bijbel krijgen. Om mee te beginnen, in hierdie gebed gebruikt Daniël Godse verbondsnaam. Nou, dit is belangrijk. Godse verbondsnaam, soos dit vertaal word uit die oorspronkelijke taal, is Here. En hij spreekt God hier in die gebed aan als Here wanneer hij met God praat. En die rest van die boek Daniël en in baie andere gebede in die Bijbel word bloot die woord God gebruik wanneer daar met God gepraat wordt. Nou, uit die eerste drie verse van hoofdstuk 9 kan ons aflei dat Daniël sy Bijbel bestudeer het. Hy was op een manier bezig met Bijbelstudie en so het het deel uit die profeet Jeremia sy oog gevang. En daarin Jeremia het Daniël gelees hoe dat die profeet Jeremia voorspel dat Jerusalem 70 jaar lang een puinhoop zou wees. En daar die profeesie het hom verskrikkelijk ontstel. Sy plek, sy geliefde stad, dit gaan een puinhoop word. 70 jaar lang. En toe hy dit lees, toe gaan bid hy. En toe gaan praat hy met die Here. Maar, en dis nou belangrijk ook, broer en sister, in hierdie gebed, voor hy gaan bid, so lees ons in vers 3, het Daniël eers gevas, hy het rouwkleren aangetrek, en hy het as op sy kop gegooi. Kan jy jou dit voorstel? Daniël het homself eers gaan voorbereid, voordat hy met die Here gaan praat. Gebed is nie vir hom sommer so terloopse storiekie, so vinnige afhandeling van een ritueel nie. Voordat Daniël by God gaan smeek en pleit, trek hy hom aan soos iemand wat rou. Dis ongelooflik. En dit het my laat vraag toe ek dit lees. Is daar by my nog soveel erns wanneer ek die aangezicht van God soek? Dat ik mij voorbereid, op welke manier ook al, voordat ik met die Here gaan praat. En dan lees samen met mij, hoe begin Daniël zijn gebed? Ach Here, ontgroot en ontzagwekkende God. Nou hier is sommer een hele paar dingen wat ons moet raak zien. Let op hoe Daniël zijn gebed begin door die grootheid van God te belei. En onthou u, ek het gesê, hier in sy gebed gebruik Daniël Godse verbondsnaam. In die oorspronkelijke taal lees ons Daniël spreek die Heere aan as Yahweh, die verbondsnaam. En in die Afrikaanse Bijbel word Yahweh vertaal met Heere. En toe Daniël bid, toe gebruik hy nou Godse verbondsnaam Yahweh. Here, ons weet niet precies vandaag meer wat hierdie naam Yahweh beteken nie. Al wat ons weet is dat het waarschijnlijk van die Hebreeuwse woordstam Haya afkom en Haya beteken is. Die Here het dit ook mos gesê toe hy hom geopenbaar het, ek is wat ek is. Hierdie naam Yahweh sê God is. God lewe. En in die Oude Testament krijg ons het meer als één keer, die versekering dat die Heere die levende God is wat handel, die God wat leef. En dis Daniëlse kernbelijdenis oor God, die Heere leef. Wanneer ek en jy bid, my broer en sister, weet dan, die Heere leef. Ja, weet, die verbondsgod het Suid-Afrika nie verlaat nie en hy sal dit ook nooit doen nie.
Maar dan lees verder samen met mij wat belei Daniel verder oor die levende Here. Hij noemt hem groot en ontzagwekkende God. Let mooi op hoe praat Daniel oor Godse grootheid. Hij belei: God is boe alles, alle mensen, boe konings, die machtige wereldleiders. En voor God, hierdie ontzagwekkende God, is ons, die mensen. En mensen, so weet ons, het allemaal voeten van klei. En dus om dit liggies te stel. Mensen, ek, u, is maar soos die gras van die veld. Soos vandaag nog daar, morgen wordt ons in die vuuroond gegooid om die beeld te gebruiken. En ons ervaar dit in hierdie tyd waarin ons leef elke dag. Vandaag nog hier, morgen, weg. Een mens kan niet anders als om bitter klein te voelen wanneer jij werkelijk iets beseft van hoe groot God is nie. En hier het ek vir myself ook gevra, denk jy nog daaraan wanneer jy bid? Hoe groot God wat jy aanbid werkelijk is? Dat niks, absoluut niks vir ons almachtige God onmoontlik is nie. Dit maak eenvoudig net dat een mens wil sing, hoe groot is u? Hoe groot is u? En dan verder, Daniel belei, en lees het samen met mij. Hij sê, u handhaaf, u verbond en u trouw teenoor die wat u lief het en u gebooie gehoorzaam. En ons moet het mooi raak zien, mijn broer en zuster. Die levende God is die verbondsgod. Ons handhaaf in ons kerk en in ons theologie, die verbondstheologie. Dus iets wat ter sprake komt onder ons doop. Maar ons denkt te min daaraan. God staan in een verbondsverhouding met gelowiges. En nou kan ons komen vragen, maar wat betekent dit? Godse verbond is daar die ooreenkomst wat God met zijn volk gemaakt het, waarin God beloofde dat hij dit nooit zal verbreken. En dit vorm die grondslag van Danielse gebed. En dit maak hierdie gebed so anders. Dis waarom sy hele gebed in Daniel 9 draai. En ik denk dis betekenisvol juist vir die tyd waarin ons nou leef. Danielse belydenis dat die Here sy verbond, sy ooreenkomst wat hy gemaakt het, nooit zal verbreek nie, is daar die verbond waarvan ons in Genesis 17 vers 7 lees. Ik breng een verbond tot stand tussen mij en jou nageslag en alle hulle geslachten. Dis een blijvende verbond. Ik zal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Daniel belei: Yahweh, die Heere, is en blij altijd onder alle omstandigheden getrouw. Hij verbreek zijn verbond op geen manier nie. En verder belei Daniel: God is rechtvaardig. Hij is nie een onredelijke, onvoorspelbare, afwezige God nie. Hij is die rechtvaardige rechter. En hij is barmhartig. Hij betoon genade, sê Daniel. En hij hou nie daarvan om te straf en te vernietig nie. Sy liefde skyn in alles deur, so belei hy in hierdie gebed. Daniel belei dat die Here vergewe. Hy hou nie die sonde en die kwaad voor oë nie, en hy soek nie net geleentheid om die mens elke keer op welke wijze ook al te straf nie. Hy wis sonde uit. En wanneer die Here vergewe, doen hy dit volkome, sê Daniel. Dit betekent hij denkt niet meer aan die zonde niet. Hij vee zonde voor eeuwig uit wanneer hij vergeven. En dit weet elke mens wat in Jezus Christus gloeit, mijn broer en zuster. Elke mens wat gloeit dat Jezus aan die kruis gesterf het en zo so voor al ons schuld en zonde betaald heeft, zodat so ons kan leven, weet ons aan bidde God van vergifnis. Maar dan. En dit is so belangrijk.
Daniel bely in hierdie gebed van hom dat die Here altyd sy woorde in vervulling laat gaan. Wanneer die Here sy woorde in vervulling laat gaan, en dis ook belangrik, is dit sy beloftes, maar ook sy oordeel. Een ding staan altyd vas, die Here se woorde keer nooit maar nooit leeg na hom toe terug nie. Wat hy sê, dit doen hy. So is dit met sy beloftes, maar so is dit ook met sy oordeelswoorde. So bely Daniel in sy gebed. Maar dan hoor dan vooral ook hoe Daniel sy skuld en die skuld van sy mense teenoor God bely voor die Here, die troue verbondsgod, die regverdige, barmhartige, vergewende redder. So bely Daniel, staan ek, u, die sondige mens. En let dan op met opregtheid, met smart, dis hoekom hy eers daar die rouprosedure gevolg het, sy rouklere gaan aantrek het. Met opregtheid en met smart bely Daniel nou sy skuld. En hy gebruik verskillende woorde om sy skuld en sonde en ook die van sy medevolksgenote en geloofsgenote voor God te bely. Lees het saam met my. Hy sê, ons het gesondig. Ons het oortree. Ons het verkeerde dinge gedoen. Ons was opstandig. En ons het nie gelewe volgens u gebooie en bepalings nie. Ons het nie geluister na u dienaars, die profete nie. En dan lees ons Daniel besef een verskriklik belangrike ding. Hy kom tot die logiese gevolgtrekking, dit is hy en sy mense wat die elende oor hulle self gebring het. Vers 7, dis ons self wat elende oor ons gebring het. Vers 8, Here, hierdie elende het ons, het oor ons en oor ons konings en oor ons leiers en oor ons familiehoofde gekom, omdat ons teen u gesondig het. Sien, wat 'n ontdekking om te maak. Jy sien daar die persoon waarvan ek aan die begin vertel het, wat gesê het, die Here het Suid-Afrika lank al verlaat, was so verkeerd. Die Here het nie, en hy sal ook nie Suid-Afrika ooit verlaat nie. Wat ons wel moet vra, is het Suid-Afrika nie dalk al lank al die Here verlaat nie? Is dit nie maar dalk ons wat hierdie elende oor onsself gebring het nie, moet ons vra. Iewers in sy gebed sê Daniel dat daar in sy tyd nog nooit op aarde so groot elende was soos hierdie elende wat hulle deur hulle eie sonde oor hulle self gebring het nie. Vir 70 jaar sou Jerusalem 'n pynhoop wees. En later in die gebed herhaal Daniel weer, ons was opstandig teenoor u, ons was nie gehoorsaam nie, ons het nie volgens u wil gelewe nie, ons het afvallig geword, en ons het nie geluister nie. En u sien my broer en suster, vir Daniel is dit duidelik, die skuld is op hulle eie skouers. Hulle kan niemand anders blameer nie, veral nie God nie. En mag ek nou vra vanmôre, dink jy dis iets wat ons in oorweging moet bring? Dink jy dis iets waaroor ons in ons eie lewe oor moet nadink? Lewe ons regtig soos die Here van ons vra? Voor die lewende God staan ek sondige nietige mens. Voor die troue God staan ek die ontroue mens. Voor die barmhartige God staan ek so dikwels onbarmhartig teenoor mense wat my barmhartigheid nodig het. Voor die liefdevolle God staan ek dikwels so liefdeloos. Voor die regverdige God is die onreg van die mens.
voor die Heere wat al sy woorde in vervulling laat gaan, dit beteken hy laat sy beloftes in vervulling gaan, maar ook sy oordeelswoorde. Voor hierdie Heere staan ek, die onbetrouwbare mens, wat nie luister en nie lewe, volgens Godse wil nie. Ook probeer, maar ek faal. En waar dit gebeur, is die woord van God baie duidelik. Waar dit gebeur, is daar gevolge. Slechte gevolge. En dit, my broer en suster, is sonde. En sonde het altyd gevolge. Ek het maar net gewonder of ek nog regtig besef wat sonde is. Die Heere, die verbondsgod, het ons sy verbondsvolk gemaak met 'n doel. En daardie doel is duidelik. Ons moet lewe volgens sy wil. Ons moet lewe tot sy eer. Ons moet in verbondenheid met hom lewe. Nie los van hom nie. Ons moet met hom leef en nie teenoor hom nie. En so het Daniël gebid, en dis hoekom hierdie gebed vir my so merkwaardige gebed was. En dan nadat Daniël gebid het, en dis die wonderlike, sluit hy sy gebed af met 'n pleidooi. 'N aangrypende pleidooi, en lees dit saam met my. Hy sê, terwille van u self, hoor tog my gebed en smeking, en verskyn tog tot redding van u verwoeste heiligdom. Luister tog my God. Hoor ons toch, sien toch ons verlatenheid raak en die van die stad waar oor u naam uitgeroep is. Ons pleit by u om ontferming, nie omdat ons regverdig is nie, maar op grond van u groot barmhartigheid. Hoor Here, vergewe Here, gee toch ag op ons en tree op, terwille van u self, moet nie talm nie my God. U naam is oor u stad, en oor u volk uitgeroep. En nou moet ons vra, wat beteken dit nou alles vir ons wat vandag leef? Want dit het lang terug gebeur, hierdie gebed, eeuwe gelede gebed. Hierdie gebed vorm nie net die sentrale punt van die boek Daniël nie, my broer en suster. Dit wil nie net vir ons beskryf hoe iemand lang gelede gebid het nie. Hierdie gebed leer vir ons ook om te maak soos wat Daniël gemaak het wanneer ons trauma en nood ervaar. As alles om ons donker word en ons menslik gesproke geen uitkoms sien nie, dan is dit soos daardie aanhaling waarna ek aan die begin verwys het. As die lewe jou plat slaan en dit sal, staan op. As dit jou weer op jou knieë dwing en dit sal, bly daar. Dis die beste posisie om te bid. En dalk is daar iemand vanmôre in die kerk of wat inluister, wat nie meer weet herwaarts of derwaarts nie. Moedeloos, gestroop van alle hoop, op moed verloor se vlakte. Leer by Daniël om te bid. En as jy bang is vir die toekoms, leer by Daniël om te bid. Maar dan nie 'n klaaggebed nie. Nie 'n gebed soos Daniël se gebed. Ons leef in verskriklike tye, my broer en suster, ons weet dit almal. Niemand hoef dit vir ons te sê nie. Maar kom ons vra, wat doen ons in hierdie tye van nood, hierdie verskriklike tye wat ons beleef? Tye van verlies, tye van vrees. Vervloek ons die omstandighede? Verwyd ons die owerhede? Verwyd ons die plunderaars? Of verwyd ons dalk God, soos baie mense wel doen? Of bid ons? En as ons bid, hoe bid ons? En wat bid ons? Gaan lees weer Daniël 9, ek vra u mooi, wanneer u nou geleentheid het, later vandag of in die week, lees weer Daniël 9, maar lees het woord vir woord, en lees dit stadig, en lees dit deeglik, en lees dit versigtig. En dink na,
Wanneer jy hierdie gebed van Daniël woord vir woord lees, en as jy klaar gelees het, deel dan saam met jou gesin wat jy in Daniëlse gebed gevind het. Bring jou lewe en jou begeertes en jou vrese, alles voor die Here soos Daniël. Maar bely ook jou sonde voor die Here soos Daniël. En as jy klaar gebid het, wees dan rustig, soos Daniël. Onthou dan, die Here tot wie jy gebid het, is die troue, genadige, liefdevolle, vergewende verbondsgod. Hy lewe, hy het jou lief, en hy het beloof, hy sal ons gebede altyd, op sy tyd en op sy wyse, wel verhoor. Mag dit vir ons troos gee in hierdie tyd. Amen. Kom ons dank. Here God, ons wil maar net in kort en eerlike woorde sê, soos u weet, en u weet alles, en soos u wil, leer ons u wil. Dit vra ons in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing nou as slotsang Psalm 100 verse 1, 2 en 3. Daarna bly ons staan vir die uitspreek van die seën en as wegsendinglied sing ons die Amen van Gesang 314. Ontvang nou met dankbare harte die seën van die Here en dan gaan ons hier uit mekaar in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.